Welkom bij hierdie weekse dinges recensie. Ons sit soos julle kan sien, alweer, of moet ek sê, nog steeds om die kampvuur. Die ding is, een groot mate van die gerief wat jy het rondom jou, gaan bepaal hoe lekker of hoe sleg jou ervaring in die bos is. En om daai rede is het nodig om mooi te kyk na wat jy saam met jou vat. Vat nou maar stoele bijvoorbeeld. Hierdie twee stoele trek nou al makkelijk 15 jaar saam met my. So ons het besluit om dan nou verder te kyk na van die ander opslaankampstoele. Hierdie een is dan nou die Aztent King Goana stoel en ek moet sê, hy sit heel gemakkelijk. Hy sit lekker diep, hy het lekker sagte armleunings en my gunsteling deel van hom is, hy het sulke lekker sagte sakkies aan die kante waar jy jou drankie kan bere. Ons het toe gaan kyk na die Aztent Kakoda stoel. Hy sit nie so diep nie, maar hy sit relatief gemakkelijk. Hy het 'n groot oppervlakte, wat natuurlijk vir my beteken, ek kan my bene kry. Pak, afslaan is makkeliker. Al wat jy doen, stoel op sy kant, afgeslaan. Drie kampe het al twee die koningstoele van ons sy eerste klinknaals by die achter, toevallig dieselfde kant, achter uitgekom. So nou moet jy onthou om hulle terug te druk en gaan met die nieuwe klinknaal daar insit. Maar andersins moet ek sê, hou ek weer van hierdie stoel. Maar my gunsteling bly die traditionele ouskool seilkampstoel. Ek verkies hierdie een. Op my aardwolfskaal gee ek vir hom so 8,5 uit 10. Sien jy nou volgende week.